Ikoniese Afrikaanse musiekspel wat ons volk se storie vertel. Geskep deur Dion Opperman en Sean Els met musiek deur Johan Foster. 'n Verhaal van opoffering, liefde en loyaliteit. Nou weer terug op die planke vanaf 29 April by AfriForum Theater. Bespreek nou by onsvirjou.com. Ons vir jou. Hulle het geskiedenis gemaak. Nou doen ons dit weer. Het is my heerlik om met Marnay Jooste en Nadia Beukes te gesels. Marnay, die bemarking en kommunikasiebeampte by AfriForum Theater. Net so. En Nadia hier as in hoedanigheid as hoofrol in Ons vir jou. Een van die hoofrolle, Ag, een inderdaad. van, maar of nou die hoofrol. Marnay, kom ek begin by jou. Jy het opwindende nuus van AfriForum Theater af. Dit is al in die media, maar dis vir my lekker om met julle te kan deel. Ons vir jou, die musiek blyspel, musiekspel wat in 2008 bekend was in Suid-Afrika. Hy kom terug na AfriForum Theater vanaf die 29ste April. Joh, dis wonderlik. Waar het hierdie storie begin? Hoekom resoneer dit nog steeds so sterk met gehore vandag? So, ek dink so 2 dae terug, 20 jaar terug, het Bok van Blerk sy debuutalbum vrygestel, De La Rey. Liewe genade. En dit het 'n spark begin. Dit het 'n spark begin wat 'n paar mense bymekaar getrek het en hulle het besluit, weet jy, kom ons skryf 'n storie wat handel oor De La Rey. En dis nou waar Dion Opperman en Sean Els bymekaar gekom het, die wonderlike skrip geskryf het en dis waar Ons vir jou gebore is. Ek dink dit resoneer ook nog, want dis bietjie geskiedenis. Ja, verseker. Ja, en ek bedoel, dit gaan nie weg nie. Nadia, hoe verskil hierdie produksie van die oorspronklike en hoekom het julle besluit om Ons vir jou nou terug te bring? Die rede hoekom ek hierdie vraag kan beantwoord, is omdat ek in die eerste produksie was. Ja, natuurlik. En jy praat nou van amper 20 jaar. So kom ons sê 2 jaar terug, dan gee ek nie my ouderdom weg nie. Sy. En my pa, Roel Beukes, het die rol van De La Rey vertolk. So dit is 'n produksie wat my baie na in die hart lê. Ek was destyds ensemble. En hoekom hulle dit terugbring, is ek dink die verhaal is tydloos. Ek dink dit is 'n verhaal wat gaan oor verhoudings en ek dink dit is iets wat tot vandag toe regtig saak maak. Is dit ek weet jy noem nou dit is vir jou spesiaal om deel te wees daarvan. Jy het in die storie, jy weet hoe dit oor die jare verander. Hoe vertolk julle dit nou? Ek kan dink dat dit vir jou baie spesiaal is. Ja, daar's 'n nuwe regisseur, daar's 'n nuwe styl, dis in 'n nuwe teater. So soveel soos wat daar goed is wat dieselfde is, is daar ook 'n nuwe weergawe daarvan. So mense wat dit al gesien het, sal dit kom herontdek en mense wat dit vir die eerste keer sien, sal 'n wonderlike teaterervaring hê. En stories bly stories en ons verbind aan stories en ons hou, jy weet, ek dink dis vir my so goed dat jy kan dieselfde storie op 'n ander manier ook vertel. Maar nou, wat 'n mylpaal vir AfriForum Theater Dis hierdie jaar? ook so lekker. Ons is 5 jaar oud hierdie jaar. Kragtig, geluk. Ons het in 2021 oopgemaak, lekker COVID. Ek dink as mens nou daar praat, voel dit jare terug. Maar ons is 5 jaar oud hierdie jaar en ons saam met dit is Ons vir jou dan ook ons vyfde musiekblyspel wat ons vyfde doen. een Die al, vyfde dit is een wonderlik. saam met Inhoudshuis Musiek, wat dan natuurlik Johan Foster en Jacomine de Wet is. Hulle staan gewoonlik as vervaardigers en natuurlik Janus Erasmus, wat nog al vyf die regisseur was van al vyf. Ja, dis vir ons wonderlik. Ons het bietjie 'n nuwe baadjie aangetrek, bietjie die foyer oorgedoen en daar's 'n paar ander dinge in die pipeline. So hou ons dop. Julle gaan van krag tot krag. Ek was onlangs in 'n produksie daar en dit is ongelooflik. Nadia, as iemand nou nog nie Ons vir jou gesien het nie. Eerstens, onder watter klip was jy en hoekom moet hulle hierdie keer kom kyk, en natuurlik ook belangrik, waar kry hulle kaartjies? Leon, ek dink ons leef in 'n tyd waar ons oorweldig word deur tegnologie en digitale inhoud. En hierdie is regtig 'n teaterervaring wat gaan oor herkoms, wat gaan oor verhouding, wat gaan oor geloof. En ek dink dit is 'n ervaring wat jy nie op 'n ander plek kan kry as daar in die oomblik nie. En dit is hoekom ek mense graag wil uitnooi om hierdie produksie te kom kyk. Kaartjies is beskikbaar by afriforumtheater.co.za of onsvirjou.com en ek dink hulle kan by ontbytsake ook 'n draai gaan maak. Baie dankie dat julle 'n draai kom maak die vanoggend. Teater is, ek dink, die onderbou van 'n goeie kulturele samelewing. En ons is baie dankbaar vir plekke soos AfriForum Theater. Nadia, ook aan jou baie dankie dat jy hier was vanoggend. Dankie, Dankie, Leon. Leon.